Ek groet u hartlik. Die groot gebod. Dit is die vraag van een van die skrifgeleerdes wat ons natuurlik hier in Matteus 22 vind. En dan antwoord Jesus, eintlik wat is belangrik in die lewe? En dan antwoord Jesus, die grootste van alles is, hoor mooi, om God te dien met jou hele hart, jou hele siel, al jou verstand, al jou krag, met ander woorde, met alles wat in jou is, dien hom ten volle. En die tweede hieraan gelyk is dit, om jou naaste lief te hê soos jouself. Wie is my naaste of wat is naaste liefde? Dit is juis om nie aan ander te doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Om God te dien en lief te hê met alles wat in jou is, en om mense mooi te behandel soos wat jy behandel wil word, voldoen jy dan aan hierdie voorskrif, of wat Jesus sê deur sy woorde aan die vraag wat gestel is met hierdie antwoord. In Johannes 13:34 het Jesus juis hierdie opdrag gegee. Ek gee julle 'n nuwe opdrag. Julle moet mekaar lief hê. En dan liefde vir mekaar. En vir my sal die wêreld weet, 1 Johannes, dat julle my disippels is, of dat julle deel is van my. Dien die Here met alles wat in jou is. Laat die oomblik en die geleentheid, gulde oomblikke en geleenthede, nie verbygaan nie. Dien hom met alles wat in jou lewe is. Gee hom jou beste. En moenie aan ander doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Want so vervul jy die wet en die profete, maar ook die gebod van God. Die Here seën u.